Die bekroonde aktrise Claire Dines is die afgelope naweek in die Kaapse strate gesien waar tonele verfilm is vir die Amerikaanse televisiereeks Homeland. Darlingstraat in die middestad was omskep sodat dit lyk soos 'n straattoneel uit Islamabad in Pakistan. Maar daar is ook ander Hollywood-sterre tans in die moederstad. Sean Penn is by Café Paradiso gewaar waar hy middagete geniet het. Hy is in die stad ter voorbereiding vir sy film The Last Face wat glo in Augustus met verfilming begin.